Dit is lekker om vanmôre saam met jou te kuier. Dankie vir die voorreg wat ek het om daar waar jy is, saam met jou rondom die Bybel, rondom die woord van God, net ons ja, ons gedagtes bymekaar te sit, 'n bietjie te dink oor die goed en dalk hopelik ook 'n bietjie te worstel daaroor. Jy is die alfa en die omega, jy is die begin en die einde, jy wat was en wat is en wat kom. Die almagtige. Amen. Here groet vir jou broer en suster en jongmense, die en luisteraar. Dankie dat jy ingeskakel het want die gees van God uh, gaan oor al die afstande heen en raak ons aan. Christus wat aan die kruis gesterf het, maak dat ons met vreugde en vrede ook vandag kan leef. Ek kan vir ons 'n gedeelte lees uit Galasiërs 5 uit. Nou jy sal onthou, ons het verlede week stil gestaan by die eerste gedeelte En nou gaan ons na die tweede gedeelte toe, die een wat sê 'n lewe deur die gees as jy jou Bybel wil hê, wil kyk uh, Galasiërs 5 vers 13. Julle broers is tog is tog tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik sodat dit aanduinig gee vir die vlees nie, maar dien mekaar deur liefde. Want die hele wet word in een uitspraak vervul: Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As hulle mekaar byt en verslind, pas op dat julle nie deur mekaar veroorber word nie. Maar ek sê leef deur die gees, dan sal julle beslis nie die begeertes van die vlees uitvoer nie. Want die vlees begeer teen die gees en die gees begeer teen die vlees. Die twee opponeer mekaar sodat julle dit wat julle ook al wil nie kan doen nie. As julle egter deur die gees gelei word, staan julle nie onder die wet nie. Die praktyke van ons vlees is goed bekend, naamlik onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloesie, woede, selfsug, tweespalt en skering, afguns, dronkenskap, gevlei en hierdie soort dinge waarteenoor ek julle nou weer waarsku. Soos ek julle vroeër gewaarsku het, naamlik diegene wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerf nie want die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid en getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Ten hierdie soorte dinge is daar nie 'n wet nie. Almal wat aan Christus Jesus behoort, het hulle die vlees met sy hartstogte en begeertes gekruisig. Aangesien ons deur die gees leef, laat ons ook met die gees in pas bly. Laat ons nie verwaand wees mekaar uithard of op mekaar jaloeus wees nie. Ek gaan vanmôre net hierdie enkel vers rustig saam met jou deurgaan. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. So. Nou die ek dink die eerste belangrike ding wat ons moet sê, hy praat nie van die vrugte van die Gees nie. Hy praat van die vrug van die Gees. Jy dink in terme van 'n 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 drywe tros en in hierdie drywe tros is daar dan sekere korrels en hierdie is die korrels wat dan daarin is en hierdie korrels moet dan uitswel. Die interessante is ook dat hy onmiddellik eintlik vir my en vir jou sê jy het hierdie goed. Sy so hierdie vrug van die gees, hierdie korrels het jy klaar. Dit's nie goed wat jy moet uh, gaan haal of gaan soek of wat jy later gaan kry nie. Dis goed wat jy het en wat jy dan moet ontwikkel en uitbou dat dit lekker vol uh, korrels is sodat jou tros drywe fantasties en mooi is. Ek het 'n uh, bietjie gewonder oor hoe gaan 'n mens nou na elkeen van hierdie goed kyk en ek ek dink ek moet begin met 'n storie wat vir my 'n besondere storie is. Dit gaan oor 'n uh, skoenmaker wat in sy ou winkeltjie was en eh uh, deur die loop van die oggend kom daar iemand ingestap en die iemand sê vir hom: "Hoor hierso, eh uh, die Here gaan vanaand by jou kom eet." En uit die hart van die saak was hy toe heel verbaas en sê: "Maar hoe kan die Here by my kom eet? Ek is maar net 'n skoenmaker. Ek is so eh uh, jy weet, ek het nie geld nie en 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 en, en my opplekkie is nie baie mooi nie en maar die Here gaan by jou kom eet." En hy is toe waar daar weg, hy toe winkel toe en hy toe daar vir hom, het hy het vir hom nou daar in die rakke geloop en toe sê hy maar hy moet dalk gebottelde water koop want dis dan 'n belangrike gas wat kom. En hy het vir hom 'n uh, lekker warm broodjies gekoop want dis dan 'n belangrike gas wat kom. En hy het kaasies gekoop wat hy nou op die broodjie kan sit want dit is 'n belangrike gas. En so het hy ook op die ou en hy daar by die lekkergoedrak verbygestap want hy het gesê as Jesus kom, dan sal hy vir hom iets lekkers met gee. Hy sal vir hom 'n nagereggie met gee. So hy gaan sommer vir hom 'n klompie sjokolade daar koop en hy gaan dit dan vir hom uh, vir hom gee. So as hy met sy trollietjie daar voor by die kassier en hy betaal sy goedjies en hy stap uit met sy sak en nou weet hy hele eentjie wat hy nou moet stap En hy het net so eentjie gestap toe kom daar 'n ou daar aan wat uh, lyk soos 'n boemelaar, hy is vuil en nie skoon nie en goed. En die ou sê vir meneer: "Ek is verskriklik, verskriklik honger. Het jy nie vir my, het jy nie net vir my iets om te eet nie?" Nou uit die hart van die saak, uh, eersstens hy het nie tyd nie want hy moet by die huis kom want hy moet die kos gaan maak. Tweedens, hierdie bomelaar, jy weet mos hoe's hulle, hulle maak al misbruik van 'n situasie. So hy vererg hom so half en half en die is jy weer vir meneer. Asseblief. Het jy nie net vir my een van daai lekker warm broodjies nie? En op die oom het hy besluit hy ag om tog net uh, die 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 die, die, die ou van sy lyf af te kry. Al hy van die warm broodjies het en hy gee dit vir hom en hy sê vir hom hoor hier, s'man, maar vat sommer hierdie stukkie kaas saam en dan en dan uh, is jy reg. So stap hy aan en en soos dit nou wil met hy by een of ander skool verby stap en hy sien daar is 'n kind wat verskriklik huil. Want daar een kant sit jy weet ons is mense, ons is maar my altyd bang dat jou kinders nie maat se het nie, maar hy sien toe nou hierdie kind sit daar teen die draad en hierdie kind huil verskriklik. En hoe hy naderstap en naderstap en naderstap kom hy agter my maar iets het nou hier gebeur en toe hy nou daar kom toe sien hy maar die kind uh, dis hartverskeurende. Dit die kind geval. En die hele knie en en been en alles is oop uh, van die van soos hier rowe af af is. Soos die vel af is en daar daar's net so jy weet hierdie hierdie oop wond wil ek amper sê En hy en hy wil ten minste verbystap, maar die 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 kind spreek hom aan en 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 bedoelende hy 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 voel hy moet iets doen. En hy dagg ag, weet jy, hy gaan maar die nagereg opoffer. En hy vat van die sjokolade en hy sê vir die kind hoor hiersom man, ek kan sien jy het seer, maar weet jy hier is 'n sjokoladeetjie, ek hoop dit help jou om beter te voel en daud die kind ophuil, die kind voel sommer beter en eet 'n sjokoladekie en dit gaan goed. So stap hy stap by aan en hy kom op die ou einde verby 'n gebou wat ouens besig is om te bou en hy sien die ou wat daarin beheer is want hy kan sommer hoor met die gesag waarmee die ou praat. Hy is verskriklik kwaad vir sy mense en hy hoor net hoe uh, skel hy skel en hoe vloek hy en hoe raas hy en hoe blaas hy want hulle is nie op tyd nie en hulle het verkeerd gebou en hulle en hy en hy besef toe maar hierdie ou, hierdie ou gaan dit regtig. Hy gaan hard aanval, kersie net oppas nie. En nou dat ek stap, hoe, hoe hoe meer sien ek hierdie ou is rooi in die gesig en hy in 'n half vanaand asem en hy dog geen mens. Ek kan nie hier verbystap nie. Nou nou kry hy 'n hartaanval en ek gestap na hom toe en hy sê tevrom meneer. Wil jy net maar van hierdie water wat ek gekoop het? Wil jy nie wil jy net maar ietsie daarvan drink dat jy net dat jy net kan bedaar. Dit net rustiger kan word. Nou, hy sê die ou en op die ou en hy vat uit die bottel en hy drink twee slukke water en hy sê te vroeg jou. Dankie want ek voel nou beter en ek sal dit goed nou anders hanteer. So stap hy toe toe na sy winkel hy toe. Hy gaan nou kos maak vir Jesus en toe hy na sy so trolle kyk, toe sien hy die aard van die saak. Het hy het nie meer water nie, vir Jesus nie en hy het nie meer broodjies nie en hy het nie meer akasies nie en hy het nie meer 'n nagereg na nie en hy dog ag, weet jy, hy gaan maar met die kos wat hy by die huis het gaan hy nou maar iets maak. Wat kan hy nou anders maak? En dan so rukkie toe by die huis is dit presies dat klop aan die deur en hy dogter nou dis Jesus wat daar is en hy staan die engel voor hom en die engel sê vir hom weet jy ehm um, Jesus gaan nie nou kom nie. Oos sê hy het nou net die weet die koer sê nee sê Jesus het klaar aan jou verskyn. Jesus was betrokke in die mense wat jy gehelp het. Nou hoekom ho, ho, hoekom is die ou stoorieetjie vir my wat 'n ou simpel stoorieetjie is so kosbaar? want hierdie goed hierdie eienskappe hierdie vrug van die gees is alles teenwoordig. Daar's liefde. Hierdie ou stap verby en hy het 'n liefde vir mense. En onthou nou ons kan nou baie praat oor liefde en ons kan baie praat en baie sê oor moet ek nou lief wees en wie's my naaste ensvoorts en nou broers en susters ek en jy moet liefde in ons harte hê vir mense. Ons moet liefde in ons hart hê vir die natuur. Dit beteken die goed van ander mense en die goed van die natuur is vir my en vir jou net so belangrik. As ek nou net iets oor die natuur kan sê, dis altyd vir my hartseer dat ander ouens wat nie gelowig is nie vir my en vir jou as gelowiges moet sê, julle moet omgee vir die natuur. Julle moet lief wees vir die natuur. En hierdie arme man het 'n liefde gehad vir mense. Hy was uit blydskap in sy lewe gehad. Wat is blydskap? Het jy blydskap? Hoe lyk blydskap? Met ander woorde hy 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 het kom ek sê 'n blymoedige gees gehad wat hy onmiddellik oorgedra het aan iemand anders. Hy het vir die vir die uh, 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 kind wat seergekry het kon hy sê: "Hieu man, weet jy ek verstaan jy het seergekry. Ek verstaan dit." Maar weet jy Jy het 'n klomp maatjies. Jy gaan skool. Daar's soveel goed waaroor waar jy kan bly wees in jou lewe. Eet hierdie stukkie sjokolade. Dan gaan jy sommer beter voel. Hy het vrede. Want weet jy hy het op die ou ende gesê, weet jy dit maak nou nie saak nie. Jesus moet nou maar kom soos wat ek is. Want ek het nou nie ek het nou nie meer spesiale goed nie. Hy het vrede gemaak met wie hy is en wat hy is. Hy het vrede gemaak daarmee. Hy het vrede gemaak dat hy die goed wat hy het weggegee het. En en dat hy besef het maar weet jy die die broodjies, die kaas, die die water, dis nie die goed wat wat my gaan gelukkig maak nie. Die feit dat ek mense kan help, gaan vir my 'n stuk rustigheid en 'n stuk vrede gee. Dan het hy geduld gehad. Dan het hy geduld gehad. Ek dink geduld is een van die goed wat 'n mens die meeste mee worstel. Want ons leef teen 'n verskriklike vinnige pas. Jy het nie tyd om nou met 'n arme mens te staan nou in Kubel oor of hy kos het en of hy nie kos het. En jy het nie tyd om met 'n om met 'n besigheidsou wat besig is om geld te maak met hom. Jy het nie tyd daar geduld. Jy het nie die geduld. Die besigheidsou het nie tyd geduld om met mense wat dalk nie weet hoe om te behou of hoe om die goed te doen nie. He. Hy het nie tyd geduld. En hierdie ou het die geduld gehad om vandat hy uit die, die winkel uit te stap tot by die tot by die huis regtig stadiger te stap en drie mense wat oor sy pad kom met liefde te hanteer met vrede te kan hanteer hy het geduld beoefen dan was hy die aard van die saak vriendelik want aldie mense was toeganklik en aldie mense het hom uh, met hom gepraat Vir my is die ergste is as ek met mense praat en hulle sê man, ek is nou maar kort af want jy weet die Here het my nou maar kort afgemaak. Ek kan nou nie verander nie. Ek is so so los my uit, ek kan nie verander nie. Ons kan vriendelik wees. Dis nie vir ons nodig om om ongeskik te wees nie. Dis regtig nie nodig. Dit vat regtig ook nie baie van jou om met mense vriendelik te wees nie. Of dit die kassier is uh, waar jy betaal vir jou brood en vir jou kaas en vir jou water, geen of dit jou bure is en of dit jou jou werkgewer of jou werknemer is dit kos ons niks om vriendelik te wees nie goedheid ek ek vra vir die groep manne wat beteken goedheid dit beteken ek sal goed doen ek het ek ek doen goed aan ander mense ek het 'n hart wat omgee vir ek het empatie was die woord wat hulle gebruik het Ek het empatie want ek doen goed. Ek wil hê dit moet met jou goed gaan. Ek wil hê dat jy met weet jy ek leef nie net vir jou vir myself nie. Dan getrouheid. Ek loop wat ek preek. I walk the walk. En dit is belangrik dat ons getrou sal wees aan geloofig wees. En ek dink dit is die belangrikste uh uh dalk uh, sekerander nou nie die belangrikste nie maar maar jul broers en susters ek dink dis die kritiek wat mense teenoor die kerk het. Is dat ons nie getrou is aan wat ons preek nie. Ons preek vrede, ons preek vreugde, ons preek hierdie goed, hierdie hierdie vrug van die gees, hierdie korrels. Maar maar ons is nie getrou daaraan nie. Ons doen nie ons doen dit nie dan die laaste twee sagmoedigheid en selfbeheersing. Wat sê mense oor sagmoedigheid? Ek dink ek dink ons vrees met sagmoedigheid is die feit dat ons dink dat uh as ek sagmoedig is dan seker papert. As ek sagmoedig is dan dan is ek uh regtig maar uh jy weet 'n lamsak. Intussen dit is dit een van die korrels dat ek sagmoedig kan wees. Ek kan 'n sagmoedige reus wees. Ek hoef nie meer waardig te wees en af te praat op mense nie. Ek kan sagmoedig wees. En uit die aard van die saak, die laaste eene is dan selfbeheersing. Selfbeheersing uh, is nie net die goed wat ek sê nie, is ook nie net die goed wat ek doen nie. Selfbeheersing is wat hy hier beskryf is die spanning tussen die vlees en die gees. Selfbeheersing is om te sê ek gaan nie toelaat dat al hierdie lelike goed wat hy hiervan praat in in vers 20 woede selfsig twee spaalskering dat dit dat dat dit deel van my mondering word nie dat dit deel van my lewe word nie Die korrels het jy Kom ek lees net weer vir jou watter korrels het jy Liefde blydskap vrede geduld vriendelikheid getrouheid, getrouheid, sagmoedigheid en dan die laaste een is selfbeheersing. Jy het daai korrels. Kom ons kyk of die voorbeeld van ons ou storieetjie wat ons vanmôre gebruik het, nie deel van ons lewe kan word. En dit is 'n bietjie stadiger stap. Dat ons die boomelaar, die een wat sukkel, die sukkelaar, nie noodwendig die boomelaar nie, maar die een wat ons weet wat nie dit kan maak nie, dat ons nie 'n neerkyk nie dat ons die kind, die jong mense, die ander mense wat wat nie volwasse is nie, die gestremdes, die ou mense wat ons pad kruis dat ons 'n sjokoladetjie het om vir hulle te gee. En kom ons kyk of ons wanneer ons besig is om in die skool met ons leerlinge te werk of in die eh uh, EST met studente of jong werkindes te werk in die die groot besigheidsmense, die die manne wat groot sakke geld verdien, wat diep sakke het al asook maar mense. Kom ons wees vir 'n oomblik sag. Kom ons wees vir 'n oomblik ehm um, met vreugde en en ek wil amper sê met met 'n uh, vriendelikheid. Kom ons kom ons wees dit. Kom ons leef want dit is die manier hoe ons Jesus ook vir daardie mense word. Hoe ons hom verteenwoordig hier op aarde. Mag jy mag jy die week een van hierdie korrels vat en daaraan regtig hard begin werk sodat hierdie korrel in jou lewe deel kan word, kan uitbou en groot kan word. Amen. Here mag mag ons hierdie vrug wat ons klaar geëet het en wat klaar deel is van ons lewe, mag dit mag dit so vol en rond word dat hy amper oobarsh. Want ons leef nie vir onsself nie, ons leef vir u en vir u koninkryk. Goeiemôre, wannder ons gaan stem ook 'n goeie dag in ons geskiedenis wees. 'n Goeie dag vir Suid-Afrika waarin ons ook mekaar se hande vat. Omdat ons ja, hierdie land liefhet en die mense van hierdie land liefhet. Amen. Ek herinner jou aan volgende Sondag is ons uh, dankoffer maand, ons dankoffer Sondag Jy is welkom om uh, maar 'n betaling te maak met of met SnapScan wat jy mos nou het of jy is be, uh, kan ook vir ons kontant bring wat ook al na die kerkkantoor toe en dan as jy mos nou ook welkom om 'n uh, bloot doodgewone EFT oorplasing te maak uh met met jou rekening. Dis maar ons gemeentese manier om geld bymekaar te maak, om seker te maak dat die bediening uh ook bediening dat daar geld is om die bediening te doen en dat ons ook maar geld gebruik om op 'n manier ons dankbaarheid teenoor die Here dan ehm um, fisies en werklik te kan maak. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die gemeenskap van die Heilige Gees by en met u bly.